Wanneer jy of die hond blyplek gevra? Ek wou om 'n vraag, maar toe besluit ek gaan maar nou net 'n surprise hou. Wat ek net vir jou gesê? Oma like hier surprises sien. En daar jy nog minder Marina, ek bly nie met diere in een huisie. Skat, ek ken vir ons almal. Jy wou net baie graag 'n hondjie gehad het, oma. Weet jy, miskien moet jy leer my kind, in die lewe kan jy nie alles kry wat jy wil hê nie. Die ouma van jou wil 'n groot huis gehad het, 'n vet salaris en 'n mooi man. En toe wat kry ek? Die klein huisiekie waar ons nou bly, geen salaris en jou oupa sê is iets wat ek as mooi sal beskou nie. Okay, is reg, ek hoor wat ouma sê. Ek gaan ouma nou terugvat. Marina, kom terug. Een voorwaarde. Jy hou die hond uit my pad uit. Beteken dit, Fluffy kan bly, oma? Jy het nou klaar die hond die identiteit gegee. Seker net reg dat die adres ook. Oeh, jylle, dankie. Spuis my. Oog en breed. Dan moet my nog tanden boos op. Ja. En jy moet nie met my speel. Oeh.